Karel, die eensame krimpvarkie. Karel die krimpvarkie is baie hartseer. Hy voel so alleen. Die ander krimpvarkies wil nooit met hom speel nie. Hulle is net altyd besig, besig, besig. Hy wil so graag 'n maatjie hê om mee te speel. Waar gaan hy 'n maatjie kry? Karel gaan sit op sy sagte blarebedjie terwyl die trane van sy wangetjies afloop. Karel staan op en begin te stap. Hy stap en stap. Sy voetjies sleep oor die grond. Die traantjies loop van sy wangetjies af. Ek wil so graag 'n maatjie hê om mee te speel, snik Karel Krimpvarkie. Karel stap en stap. Toe hy hom kom kry, is hy op die rand van die woud. Voor hom lê 'n wye oop stuk grond met gras en bome. Deur in die verte sien hy 'n plaashuis. Toe kry Karel 'n blink idee. Hy gaan stap tot by die plaashuis, want daar is mos baie plaasdiere. Dalk sal een van hulle met hom speel. Karel stap teen die heuwel af. Daar in die veld sien hy vir mevrou Koei en haar kalfie. Mevrou Koei loei saggies vir haar kalfie om naby te bly. Aha, dink Karel. Hier is vriende om mee te speel. Ek kan met mevrou Koei en haar kalfie speel. Ons kan wegkruipertjie speel, ons kan bal speel, ons kan allerhande speletjies speel. Karel stap saggies nader en sê: "Goeiemôre mevrou Koei. My naam is Karel. Sal jy my vriend wees? Sal jy met my speel?" Mevrou Koei kyk na Karel en sê: "Nee Karel, ek kan nie jou vriend wees nie. Ek kan nie met jou speel nie. Jou penne is te skerp. Gaan weg Karel, gaan weg," loei mevrou Koei hard. Karel voel baie hartseer. Hy stap verder. Dalk sal hy iemand anders kry om met hom te speel. Toe sien Karel vir mevrou Ooi en haar twee lammers. Aha, dink Karel, hier is vriende om mee te speel. Ek kan met mevrou Ooi en haar lammers speel. Ons kan wegkruipertjie speel, ons kan bal speel, ons kan allerhande speletjies speel. Karel stap saggies nader en sê: "Goeiemôre mevrou Ooi. My naam is Karel. Sal jy my vriend wees? Sal jy met my speel?" Mevrou Ooi kyk na Karel en sê: "Nee Karel, Ek kan nie jou vriend wees nie. Ek kan nie met jou speel nie. Jou penne is te skerp. Gaan weg, Karel, gaan weg. Blaar mevrou Ooi hard. Karel voel baie hartseer. Hy stap verder. Dalk sal hy iemand anders kry om met hom te speel. In die varkhok sien Karel vir mevrou Sog en haar 4 klein varkies. Aha, dink Karel. Hier is vriende om mee te speel. Ek kan met mevrou Sog en haar klein varkies speel. Ons kan wegkruipertjie speel. Ons kan bal speel. Ons kan allerhande speletjies speel. Karel stap saggies nader en sê: Goeiemôre, mevrou Sog. My naam is Karel. Sal jy my vriend wees? Sal jy met my speel? Mevrou Sog kyk na Karel en sê: Nee, Karel, ek kan nie jou vriend wees nie. Ek kan nie met jou speel nie. Jou penne is te skerp. Gaan weg, Karel, gaan weg. Snork mevrou Sog hard. Karel voel baie hartseer. Hy stap verder en sien vir mevrou Hen en haar 3 kuikens. Aha, dink Karel. Hier is vriende om mee te speel. Ek kan met mevrou Hen en haar kuikens speel. Ons kan wegkruipertjie speel. Ons kan bal speel. Ons kan allerhande speletjies speel. Karel stap saggies nader en sê: Goeiemôre, mevrou Hen. My naam is Karel. Sal jy my vriend wees? Sal jy met my speel? Mevrou Hen kyk na Karel en sê: Nee, Karel, ek kan nie jou vriend wees nie. Ek kan nie met jou speel nie. Jou penne is te skerp. Gaan weg, Karel, gaan weg. Kloek mevrou Hen kwaai. Karel die krimpvarkie voel baie, baie hartseer. Niemand wil sy vriend wees nie. Niemand wil met hom speel nie. Niemand wil wegkruipertjie speel nie. Niemand wil bal speel nie. Karel stap terug woud toe. Hy loop verby die stal. Die perd rinnik saggies vir haar villietjie. Hy loop verby die eende en die klein eendjies by die dammetjie. Hy loop verby die hen en haar kuikens. Hy loop verby die skaap en haar lammetjies. Hy sien mevrou Sog wat besig is om haar kos te eet. Hy stap en stap. Hy loop verby die koei en haar kalfie. Hy stap al die pad terug woud toe. Karel huil baie hartseer. Hy loop al die pad terug na die bessiebos waar sy huisie is. Hy huil asof sy hartjie wil breek. En dit is waar die ander krimpvarkies hom kry. Karel, sê hulle, ons sal jou vriende wees. Ons sal met jou speel. En dit is presies wat hulle gedoen het. Vir meer materiaal gaan besoek gerus ons tuisblad www.leerafrikaans123.co.za.